'N Ou bekende hier op Ontbytsake, Christo Strydom van CSN en vandag Vanessa Schoeman saam met hom van Voel Goed Media. Baie welkom julle. Christo, vandag het julle mooi mense saamgebring, hoor. Ja, nee wat, ons is trots daarop. Vir jouself oortref. Vertel vir my, hoekom het julle by CSN en die Voel Goed handelsmerk of die nuwe jy eintlik veldtog wat hulle het besluit om hande te vat? Kyk, kom ek sê vir jou, CSN se doel is om die wêreld te genees van vetsug, diabetes, kardiovaskulêre siektes en hulle alverwante siektes. En om dit reg te kry, moet jy al die mense in die wêreld probeer bereik. Maar hier in Suid-Afrika, vir 'n brand wat 20 jaar oud is. Hier sit Vanessa nou vandag en dis die nuwe jy. Ons gaan nou vir die mense 'n bietjie iets wys. En ek dink hulle moet baie vinnig begin gaan kyk wat gaan aan met die nuwe juis van hierdie jaar. Ja. Vanessa, vertel vir ons vinnig van Nuwe Jy. Julle is nou al 20 jaar aan die gang, soos Christus sê. Ja. Wat is van die suksesverhale daaruit? Dit is wonderlik om te sien, Charlene, hoe die vroue transformeer. Want dit gaan regtig nie net oor die uiterlike en gewigsverlies nie, maar ook oor die innerlike. Jy weet, hoe hulle regtig van slegte gewoontes ontslae raak, nie begin dink oor hulle lewe. En dit maak my ontsettend opgewonde om dit elke jaar te sien. Ja. So dit is 'n liggaam-siel transformasie. Dis reg, ja. Het julle kontak nog met mense wat dalk 10, 15 jaar gelede by die program betrokke was? Ons het so hier en daar, eintlik te min. Ek moet sê, mens moet meer moeite doen daarmee, maar jy weet maar so gaan dit, dis baie besig. Maar ja, dis altyd lekker om te sien as hulle regtig die resultate hou en goed lyk na soveel jaar. Nou, hoekom die samewerkingsverhouding met CSN? Ons ken nou Christo al baie goed en die resultate wat hy bring, maar wat was vir julle die deurslaggewende faktore? Wel, ons het al voorheen met CSN saamgewerk en wat vir my so lekker is, is daar's vinnige gewigsverlies. En dit hou die vroue gemotiveerd, want jy weet mos, as mens nie gewig verloor nie, kan jy maklik moed verloor. En dan natuurlik, ek het baie jare terug het ek dieetkunde studeer. So vir my is dit ook belangrik dat die program veilig is en dat dit voedsaam is. Jy weet dat die vroue al die voedingsstowwe inkry wat nodig is en op die lang duur ook dat hulle leer, jy weet, wat is die regte manier van eet, sodat hulle nadat hulle nou die gewig verloor het, kan volhou met hulle nuwe leefstyl. Christo, die winter is om die draai en ons weet wat kom saam met die winter, nê? Lekker eet. En dan is daar lekker swaar kry agterna. Vetrolletjies. Ja, lekker vetrolletjies. Het jy advies vir ons wat die winter nou so beloer? Dis so eenvoudig, jy weet, daar staan die produkkie daar voor jou en 5 tot 10% van jou liggaamsmassa binne 10 dae kan bereik word. En of dit nou winter of somer is, dit maak nie saak nie. Die statistieke gaan dieselfde bewys. Die mens, die produk is reg, maar jy wat die winter gaan deurgaan, moet nou maar net dit doen. Moet gedissiplineerd As jy in 'n wees, ja. swembroek in die somer wil loop, dan moet jy maar dit nou maar doen, jy weet. Ja. Vir mense wat nou hierna luister en dalk nog twyfel of dalk bietjie skaam is om daai oproep te maak, wat is julle raad? Hoe sou jy hulle motiveer, Vanessa, en dan vinnig Christo? Om gewig te verloor. Om deel te wees van hierdie nuwe jy projek. Wel, ons inskrywings het ongelukkig reeds gesluit, so hulle kan nie nou meer aansluit nie, maar hulle moet asseblief die nuwe jy reis volg op voelgoed.co.za, dan kan hulle sien hoe hierdie 10 vroue transformeer. Dis absoluut ongelooflik en dit motiveer jou so. Ook hulle jy weet, hulle inspirerende stories. Dis heerlik om na te kyk en te luister. Ons het nou ongelukkig uit tyd het gehad, maar Christo, ek weet jy gaan terugkom en dan weet ek jy gaan vir ons nog 'n wonderlike storie bring soos wat jy altyd doen. Heerlik om jou weer hier in die ateljee te kon gehad het. Dankie Vanessa ook vir die saamkom.